Hartlike goeiemôre, dit is Vrydagoggend, die 11de April 2025. Weer eens 'n nuwe dag geskenk deur Abba Vader spesiaal vir jou en vir my. Halleluja. My naam is Danie Gerber en vandag gaan ons bietjie gesels oor wat laat ek en jy agter. Nou, as ons bietjie mooi daaraan dink, oral waar ek en jy beweeg, laat ek en jy 'n vingerafdruk na. Maak nie saak waar jy is in die huis of wat in die kantoor, by jou werk, in jou kar, daar's altyd 'n vingerafdruk wat ek en jy agterlos. Wanneer jy met mense praat en jy vat so 'n bietjie aan 'n ander persoon, dan los ek en jy 'n vingerafdruk. So aan jou meubels, aan jou kos, as jy gaan kos koop, goed, of jy vat aan enigiets, laat ek en jy iets agterna. Dink jy nie ek en jy moet ook bietjie ons hart afdrukke agterlaat in mense se lewens nie? Waar ek en jy beweeg en dan lewe ons so bietjie regverdig en ons laat 'n hartsafdruk agter in mense se lewens. 'n Afdruk van regverdigheid, deernis, begrip, liefde, barmhartigheid, belangstelling en dan vriendelikheid, opregtheid en dan 'n hartsliefde aanraking. Ek dink dit is iets wat ons kan agterlaat in mense se lewens, is 'n hartsafdruk waar mense kan sien, weet jy wat, hierdie man is opreg, hierdie ene is sy deernis, hy het begrip, hy het bemoeienis gemaak met iemand anderste. En dit is belangrik dat ek en jy iets agterna laat. Maar hoor wat sê die Here se woord vir ons hierso in Johannes 15 hier vanaf verse 12. Hy sê, en dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê net soos ek julle lief gehad het. 'n Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Julle is my vriende as julle alles doen wat ek julle beveel. So Jesus Christus gee vir ons hartsafdruk in ons lewe, want hy is lief vir ons. En wanneer ons lief is met 'n Jesus liefde teenoor iemand anderste, dan los ons, soos ons 'n vingerafdruk agterlaat, los ons 'n hartafdruk in mense se lewens na. Maar ek kan vir jou sê, jy kan dit net agterlaat wanneer jy Jesus liefde in jou het. As jy nie Jesus liefde het nie, los jy nie 'n hartsliefde agter nie, jy los haat agter. En dit is nie wat ek en jy moet doen nie. Ons moet liefde agterlaat. Weer eens gesê, regverdigheid, deernis, begrip, liefde vir mekaar, barmhartigheid, belangstelling, dis iets wat ons baie nodig het om te hê. Vriendelikheid, opregtheid. Kom ons los dit agterna in mense se lewens, soos wat ek en jy 'n vingerafdruk los. Het jy al 'n vingerafdruk op 'n spieël gelos? Jy sien hom duidelik. Los jou hartsliefde so agter in iemand anders. Kom ons bid saam. Halleluja. Abba Vader, Here, baie dankie vir die woord. Here, dankie dat ons vandag kan kom, Here, en iets nuuts leer deur 'n hartsafdruk in iemand anders se lewens nalat. Here, wees ons genadig, hou ons trou, is my gebed in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan uit hierdie naweek, gaan geniet hierdie naweek, maar verkondig God se evangelie, vertoon sy liefde deur hy afdruk na te laat in iemand se lewens. Julle moet 'n geseënde naweek hê. God bless.